Want, nou ek weet, is daar ook vir julle kom, maar dit het so iets gegaan. Step 1, you find a girl to love. Step 2, she falls in love with you. Step 3, you kiss and hold her tightly. En dan die koortjie, that sure sounds like heaven to me. Ons allemaal wil een stukkie heaven in die lewe hê, nee. Ons moet gelukkig wees. En ons het ons eie planne hoe ons dit gaan regkry. Ons dink as ek 'n sukses van my boerdery maak, van my besigheid, van my werk,